Goeiemôre en baie dankie dat jy ingeskakel het om deel te wees van die gedenkdiens vir generaal Constant Loubser Viljoen, SSA, SD, SOE, SN, MMM. Die diens word gelei deur generaal-majoor Dominee Johan de Wit, afgetree. Agte mevrou Viljoen, familie, vriende, weermaglede, aan u almal baie hartlik welkom by hierdie gedenkdiens van generaal Constant Viljoen. Ek wil hierdie gedenkdiens begin met die woorde van Psalm 101. Ek wil sing van u troue liefde en u geregtigheid. Ek wil 'n lied sing tot u eer, Here. Ek wil my daaraan wy om opreg te lewe. Amen. Ons luister nou na die sing van die lied, 'n gebed van Koos Doep deur Piet Smit. Bid asseblief saam met my. Verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Draai baie ken ek. En elke keer het ek gedwaal, maar elke keer het u my iewers kom haal. Maak dit Here die laaste maal. Genade. Wat ek het, is net geleen, en eindelijk smog ek nou u waters van rus. Lei my hier vandag Let us pray.
God of eternity and almighty Father, we honor you as the creator of heaven and earth and our creator, the one who creates life and also claims life. We thank you that we may know that you are in command also of our lives. Ons dank u, Here, vir die lewe van Constant Viljoen, vir die lewensmaat wat hy was vir Rusty, vir die vader wat hy was vir sy kinders, vir die oupa wat hy was vir sy kleinkinders. Dankie vir sy voorbeeld en leiding wat hy op soveel terreine as gelowige gegee het. Dankie dat hy met hom was in tye van moeilike beslissings en hom daarin gelei het. Dankie dat hy met hom was in die tyd van sy siekte en vir Rusty en die kinders wat hom trou versorg het. Maak dit nou stil in ons harte om te luister na die woord wat die rigsnoer was in sy lewe. Laat dit ook die rigsnoer wees in ons lewe. Amen. Die skriflesing is vanmôre Psalm 37 en as jy daar by die nis verby beweeg, sal jy sien vers 5 verskyn op die nis. Die kerntekst dan ook vanmôre Psalm 37, lees ek net die eerste 11 verse. Die opskrif is, laat jou lewe aan die Here oor. Moet jou nie ontstel oor skelms en jou kwel oor skurke nie, want soos gras vergaan hulle gou, en soos groenigheid verdwyn hulle sommer. Vertrou liewer op die Here en doen wat goed is. Woon en werk rustig voort. Vind jou vreugde in die Here en hy sal jou gee wat jou hart begeer. En dan die teks: laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Hy sal jou onskuld laat deurbreek soos die son, soos reg, soos die helder, jou reg, soos die helder lig van die middag. Daarom moet jy in stilte op die Here vertrou en jou nie ontstel oor die voorspoedige lewe van skelms nie. Moenie kwaad word nie, laat staan die woede. Moet jou nie ontstel nie, dit bring net elende. Die skelm sal uitgeroei word, maar die wat hulle vertroue in die Here stel, sal in besit bly van die land. Nog 'n rukkie, en daar sal geen goddelose meer wees nie. 'N mens sal hom soek waar hy was, maar hy sal nie daar wees nie. Die wat nou verdruk word, sal die land besit, en hulle verlustig in hulle welvaart. Die kerngedagte vanmôre, die woorde op die teks, wat mevrou ook vir my onderstreep het. Die Here sal sorg. Psalm 55 staan daar ook, laat jou sorge aan die Here oor. Hy sal vir jou sorg. Hy sal jou nie in die steek laat nie. Leave your troubles with the Lord, and he will defend you. He never lets honest people be defeated. Mevrou, by hierdie geleentheid wil ek meegevoel betuig aan jou en die familie met die verlies van jou lewensmaat, julle vader, oupa, broer. Ook sommer namens mevrou Geldenhuys, wat gevra het, ek moet asseblief dit sê. Mag die Here julle vertroos in hierdie verlies en mag hy vir julle krag gee. Ek wil dit net hier ternoops noem. Hier reg voor my sit professor Abraham Viljoen, die tweelingbroer van generaal Constant Viljoen. Professor, baie welkom vir jou ook om jou ou broer, tweelingbroer hier te kom groet.
Psalm 37 vers 5 sê, laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Generaal Constant Loubser Viljoen is op 28 Oktober 1933 te Standerton gebore. Dit was die jaar van die groot droogte, maar ook die jaar van die eerste Afrikaanse Bybel. En so skryf generaal Joffel van de Westhuizen in sy stuk Waardering vir die generaal, die droogte het om gebrei en die Bybel het om gelei sy lewe lank. Deur sy lewe van toewyding en geloof was generaal Constant Viljoen in die taal van Paulus een ware ambassadeur. Hy was medewerker in Godse kudde en daarom dan ook hier die tekst, die Here sal sorg. Trust the Lord and He will help you. The general knew his fragility as a person, but he held on to God. At his baptism, God told him, I will be your God. And with his confirmation, he said, I will be your child. In Psalm 37, the poet gives us guidelines to the believer. Don't be worried on account of the wicked. Eindelijk sê hy vir ons, ach, moet jou nie ontstel oor ander mense, en dan noem hy hulle skelms en skurke nie. Moet nie jou tyd mors nie. Eindelijk sê hy vir ons, los daar die mense vir die Here. Hy het hulle name en hy het hulle adres. Hy sal met hulle afreken. Vertrou jy net liever op die Here. Trust in the Lord and do good. Focus your attention to God and look away from the negative things of this world. Ask Him that He through His Holy Spirit adjust your heart to be positive. Doen wat goed is. Verander. Raak betrokke by ander mense se lewens en probleme, ondersteun hulle en wees bly dat jy kind van God is. Hy sê op een ander plek in die Bybel, ek het jou op jou naam geroep, jy is myne. En hy het ook vir jou gesê, ek sal jou God wees, en jy het gesê, ek wil u kind wees. En daarom kan ek vanmorgen hier sê, elkeen van ons as gelowiges wat hier sit, het koninklike bloed in ons are, Godse kinders. En daarom, so vind jy as gelowige vreugde in die Here, al gaan het nie elke dag goed nie. Paulus en Silas staan in diens van die Here en hulle beland in die tronk. Waaroor? Omdat hulle die evangelie verkondig het, hulle het goed gedoen. En wat doen hulle? Hulle bid en sing lofliedere tot eer van die Here. God sal vir jou sorg. Op die pad verder, ook vir jou, mevrou Viljoen. Hy sal jou hand vashou in hierdie pad van alleen wees. And He will give you your heart's desire. Hy sal vir jou gee dit wat jy nodig het, omdat God vir jou die krag sal gee wat jy nodig het op die pad verder. En dan sê hy in vers 7, don't be worried about those who prosper or those who succeed in their evil plans. As gelowiges is ons baie beter af as daardie ongelowige, want God is ons bron van krag. Hy sê in Psalm 100, die Here is 'n goeie God. Hy sal ons wat in hom glo nooit ophou lief hê nie. Petrus skryf in hoofstuk 5, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Trust in the Lord with all your heart. The poet of Psalm 37
trusted in God, and therefore, he says, entrust your life in the hands of God every day. Leave everything, your life, your worries, that which upsets you, in the hands of God. Trust him and be obedient to him. Hy sal vir jou sorg op julle lewenspad tot die laaste tree van julle lewe. Ons kan geen bydrae lewer op daai pad nie. Ons is alleen. Dis soos die woord sê, ons kan ploeg en saai, maar wanneer ons slaap, dan gee hy die oes. Hy sal vir julle sorg as familie, want hy is in beheer. Buig laag voor die Here, wag op die Here sonder om te veel te sê. Hou op om jou so om te krap oor hoe dit gaan met ander mense. Dit is God wat deur die Heilige Gees vir jou rustig sal maak en vir mevrou vir jou die krag sal wees. Hy spreek jou behoeftes aan, want hy weet wat jy nodig het. Come near to God, and he will come near to you. Paulus sê, hy sal ons bewaar tot met sy wederkoms, want hy is getrou. Die boodskap aan die gelowiges is so belangrik in hierdie psalm, dat hy die eerste klanktal verse weer herhaal, om te sê, luister mooi wat ek vir julle sê. Don't give in to worry or anger. It only leads to trouble. Deur kwaad te word, verloor jy 'n goeie saak. En dan sê hy in vers 13, en die Here lag vir die goddelose, want hy sien hulle dag van oordeel. Hulle sal self doodpleeg, want hulle swaarde sal hulle eie harte tref. Maar dan vers 18 so mooi, die Here sorg vir die regverdige. Wat hulle besit sal hulle behou. Die Here is hulle gids en ook jou gids op die lewenspad verder. Want hy ken die pad en hy ondersteun elke gelowige op sy pad. Psalm 23, hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. En op hierdie pad is daar nie onsekerheid nie. Want hierdie pad het 'n goeie eindadres. Die Vaderwoning, ewig in die hemel. Hy sê 'n vers verder, en die gelowige sit by 'n feesmaal aan, en hy word soos 'n eregas ontvang en geniet alles in oorvloed. Ek wil dit waag om vanmôre te kan sê, wyle Constant Viljoen, 'n eregas, saam met sy vader wat 'n oorvloed gee vir sy kinders, want hy het daai pad geloop van 'n kind. Hy kon sê, die Here sal voorsien, en die Here was met hom tot aan die einde van sy pad. En daarom herhaal hierdie digter weer die woorde, vertrou op die Here, bly op sy weë, wees aan hom gehoorsaam. Dit vra hy van ons vanmôre, maar dan kom ook sy waarborg, die Here gee baie om vir jou. Mevrou, die kinders, tweelingbroer, jou familie. Ek glo, toe generaal Constant Viljoen daai vers gekies het vir die nis, wou hy vir elkeen van ons, wat vanmôre hier sit en agtergebly het, 'n boodskap gee. Die Here sal vir jou sorg. Mevrou, ek wil dit onderstreep. Jou pad is onbekend, maar hy ken die pad, en hy sal vir jou en vir julle die kinders, en die kleinkinders, vir broer en jou familie, hy sal vir julle sorg. Dit is sy boodskap, wat hy vir julle nagelaat het.
Amen. Ewige Here, Hemelse Vader, ons loof en ons prys U vanmôre, omdat ons groepie wat hier saam is weet, U ken ons elkeen op ons naam, en U sê ook vir ons, kyk nie angstig rond nie, ek is die Here jou God. Dankie dat ek vanmôre ook vir mevrou Viljoen en hulle die familie aan U kan opdra. Hulle is broos, Here, want daar het 'n leë plek gekom in hulle familiekring en in hulle huis. Maar ons weet, U is saam met hulle op die pad. Hulle is nie alleen nie. U loop met hulle die pad en U ondersteun hulle op die pad, want U ken die pad wat uitloop op die Vaderhuis. Dankie dat ons vanmôre ook vir elkeen kan bid wat insluit en in luister en gaan kyk na hierdie diens oor die wêreld. Ons wil vir elkeen ook vir julle bid wat saam met hom gedien het en wat nog is. Vreemdes, wees toch vir hulle naby en ons mense hier in ons land sterk en seën ook vir hulle. Ons bid dit kinderlik in die naam van Christus Jesus, ons verlosser. Amen. Ek vra nou vir generaal Meyring om die huldeblyk te kom doen namens die Suid-Afrikaanse Weermag. Goeiemôre. Rusty. Praat eindelijk met jou, Rolf Adram, kinders, familie. En ek wil sê, ons is bevoorreg om in so'n moeilike tyd versoek te gewees het om hierdie hulle bly te bring. Dit is nie vir my makkelijk nie. As ek 'n pa in die Weermag moes gehad het, dan was dit konstant soos gewees. In die groot boek staan daar ons geskryf ook. Daar is 'n tyd vir alles. Een tyd om te kom en een tyd om te gaan, tyd om te bou, tyd om af te breek, tyd om gebore te word en een tyd om te sterwe. Dis ek daar ook nou so dat het gekom het dat ons hulle moet bring vandag aan 'n groot man wat ons ontval het. My groot meegevoel en die van die Weermag familie dat julle vir hom gedra het in hierdie tyd. Is amper onmoontlik om hom te kan beskryf. Daar kan regtig nie genoeg woorde wees om 'n persoon van die kaliber van generaal Viljoen eer te kan laat aandoen. Hy wat is soldaat, as politikus, as boer, as pa en as mens geleef het. In al hierdie opsigte was hy 'n unieke persoon. Ek weet, daar is soveel mense wat al dinge geskryf het en odes geskryf het oor generaal Viljoen, dat het werklik waar omtrent onmoontlik sou wees vir my om vandag enig iets uit te sonder, om te onderstreep en te sê, dit is waarvoor ek generaal Viljoen kan onthou. Maar ek wil net hier sommer so op myself in die rede val en sê, die een ding wat u moet doen as kinders, praat nou net met die kinders, julle moet die nagedagtenis van julle pa voortlewe. Dis waarvoor mens kinders kry. Dis waarvoor ons voortgaan in die wêreld. Jy moet sy nagedagtenis voortlewe. En dis 'n groot job. Dis nie 'n klein job nie. Dis 'n groot job. Vir my is dit maklik. Ek kan net vir julle sê, daar is baie bates wat hy het, maar ek wil 'n paar net noem. Die grootste bates wat ek wil noem in 'n groepie, wat ek vandag
op kan klem le, is sy absolute sin van integriteit. Die enige iemand vraag, hoe onthou jy vir Constance Viljoen, sê die man met integriteit. Hy het dit eintlik gemaak. Dan is het ook sy loyaliteit, sy toewijding en sy onwrikbare geestdrift aan alles wat hy geglo het. En hy was een vinnige man. Hy was een haastige kerel geweest. Het ons het hom genoem stofstreepie by tye. Ander keer het ons vir hom genoem isotoop, dit is een atoom wat in een hoër energievlak beweeg as die ander. Maar hy is nie daar oor dat ons vir hom dit ook nie benadering. Ons hom eindelijk meer geliefd gemaakt in die oog van die Weermacht. En daar was lief vir hom geweest. Jy weet, die as soldaat was hy seker vir my die toonbeeld van wat een soldaat en een bevelvoerder behoort te wees. Ek het onder baie bevelvoerders gedien in die Weermacht, maar ek kan vir u ruiterlik sê, die beste bevelvoerder onder wie ek ooit gedien het, was Constance Viljoen. Mens kan nie eers een ding uitsonder nie, hy was net eenvoudig uniek wat dit aan betref. Hy was nooit geskroom om een standpunt in te neem oor een saak nie, en hy was bereid om deeglik en vinnige besluite te neem, wat baie min mense doen. Hy was een bevelvoerder wat die naam as bevelvoerder en leier gedra het. Nie net vir my nie, ook vir allemaal onder hom. En ek sal vir u sê, ek sal hom nooit vergeet in daardie opsig nie. In baie moeilike omstandighede het ek my na hom toe gewend en het my nooit teleurgestel en my altyd gehelp. Dis net oppas, in tyd soos hierdie moet jy nie een mens te veel lof toeswaai nie. Mens is geneig om mense, ikone, hulle blyk te gee wat bokant die normale persoon is. Ek dink dat ons moet nie vergeet nie, dat graag Constance Viljoen een baie gelowige mens was. En dat dit wat hy ontvang het vir homself en vir ons allemaal moet wees, genade van boe. Sonder dit sou hy dit ook nie kon reg gekryk. Rustig, hy het omgedra as familie, as kinders, en ook as lede van die Weermacht in 'n ander sin. Baie dankie daarvoor. Ons sê vir die goeie vader dankie dat hy hom so lang vir ons gespaar het. En hom op so 'n mooi manier aan ons geleen het. Sterkte voorkant, het gaan nie makliker wees hierdie tyd wat voorlê nie. Het gaan vir julle allemaal moeilik wees, ek weet dit. Ek besef dit, en ek sê vir julle, die dominee het gesê, moet nie bekommerd wees nie, jy weet waarom hulp te kry. En nou, vir ons bly nie gedagte mis. En van die Weermagse kant af, sê ek vir u, ons eer sy gedagte mis. Baie dankie. Dankie, generaal. Ek het 1 jaar, 11 November, die diens by die Unie gebouw gehad. Toe is generaal net in die politiek in. En toe ek amen sê, toe dacht ek ons kan gaan thee drink, toe kom hy na my toe sê, dominee, ek verskil van jou. Dit is hoe ek hom sal onthou. Hy het oor 'n tekst wat ek gebruik het gesê, nee, ek verskil van jou. Goed, Sterretjie, asseblief, ons gee vir jou die plekkie hiervoor, om ook jou gedagtes met ons te deel, asseblief. Ma, ek het die pens aanbring, sal my nie moeder gaan. Johan, hulle het vir my gesê, sy ou my snoer, verskrikkelijk baie dankie, vir die prachtige manier, waarop julle vir ma gehelp het, om hierdie te organiseer. Ons weer is een moeilike tyd, maar ons verstaan ook, dat sy nie langer daarvoor kon wag nie. Piets, maar dit was prachtig, prachtig, wat jy vir ons gesing het. Baie dankie daarvoor. Oom George, nie net vir hierdie
hulde blyk nie. Vir die leeftyd, se vriendskap en liefde van die federale, sê ons vir julle allemaal dankie. Julle het vir ons en vir pa speciaal so baie in die lewe beteken. Dominee de Wit, die laaste paar maande was jou gevoel pa moet een op een aandag kry. En dit het goed gegaan, daai een op een aandag. Ons sê weer vreselik dankie daarvoor. Die ondersteuning wat jy vir ma gegee het, die laaste 3 maande van pa weg is, was regtig uniek. Die empatie wat ons van jou gekry het. Ma kon maar bel. Ek het op die stadium vir ma gesê, ek kan sien of het 'n outgoing of 'n incoming call is. Jy het hulle nou genoeg gebel. Maar almal het dit verstaan, almal verdra haar, almal ken haar en almal weet dat sy baie swaar kry. Die volgende ou ek het om nou hierdie paadjie gekry is, Dr. Tannie Dippenaar en sy span. Ek wil eintlik vir julle dieselfde sê. Vir jare al, as daar by ons 'n toutrekker is, dan bel ons vir Dr. Tannie. Hy moes sê, hy moes partykeer moeilike besluite neem vir ons klomp, oor ons so hard tou getrek het, dat ons self nie kon besluit nie. Julle was die engele op ons pad. Ma, ek weet nie waar om te begin. Jy het bitter min keuses in die lewe gehad, pa het besluit. En jy het in geval agter hom gestaan, langs hom gestap. Baie lank vir ons klomp alleen gesorg, as die bos belangriker was. Ons waardeer dit, alles wat jy vir pa beteken het, die steen. Dries, hierdie laaste paar maande, wat jy pa se dae korter gemaak het, die grappies wat jy met hom gemaak het, die stap op vanaf in daai gang. Dankie daarvoor. Constant en Sharon hierdie laaste paar weke. Ek weet nie wat het ons sonder julle en julle extended family gedoen nie, want regtig, julle het vir ma huis gegee en dit beteken vir ons almal verskriklik baie. Piet en Rihanna wat vir ma en pa Sondag kom haal het om hulle kerk toe te vat. Julle het 'n dag uit hulle week vol gemaak. Dit het vir ons allemaal, en vir al vir pa wat so lief was vir die kerk, beskriklik baie beteken. Ampie en Nolien, ek moet eigenlijk sê Nolien en Ampie, want Nolien kan net so goed spykers inslaan as 'n man. En pa het vir Nolien onvoorwaardelik vertrou met haar boeke, met sy boeke, wat ook al hy wou weet, aan somme, moes Nolien vir hom uitsorteer. Die res van die familie, oom Boeta, tannie Marietjie, tannie Sis, hulle was partykeer vinniger by die hospitaal, want ons met pa met die ambulans daar kom as daar moeilikheid was. Ons waardeer dit. Julle het vir ons lewenslang baie beteken, oom Boeta, ek het op 16 'n partytjie gehad, pa was nie by die huis nie. Jy gaan net 'n bietjie rof. En toe kom jy en toe swaai jy vir my die vingertjie net soos my pa, dankie daarvoor, hoor. Ek onthou dit vandag nog. Pa wou nie regtig Engels sê nie, maar ek gaan nou hierdie gebruik. It takes a village to raise a child. Die weermag was ons klomp se village. 'N hele weermag het bygedra om ons groot te kry. Nou moet ek alweer vinnig een vertel. Ek was net so 'n jong student, net lisensie gekry. Pa en ma iewers op 'n mission en ek draai so in met daai geel corona van ma. Ampie is vreeslik baie, hy gryp die kar en ek ry oor hom. Ek dog ek ry oor hom, dit was 'n vreeslike ding. Piet gryp toe vir Ampie en ons jaag 1 mil toe, naby. Daai medik sê, rang, generaal. Wat generaal? Net generaal. Hy los ons net daar. Dis oom Nikkel en tannie Ina Nieuwe by die hospitaal voor ma en pa daar was. Daar's so baie mense, ou tannie Tikkie Petzel, wat langs ons gebly het. Tannie Annetjie Jansen, wat in Bethlehem langs ons gebly het. Ek moet 'n lappietjie later oor om een praat, daar's honderde mense wat vir ons ouers was en vir ons familie was. Ons dank die hemelse Vader dat ons 'n pa soos ons pa kon hê. In ons huis was pa die morester. Hy het ons gereeld uit die bed gepluk toe ons tieners was. Kom, moenie laat die son jou kiel nie. En vir ma het hy mal gemaak hierdie laaste paar maande daar by Glevera. Hy het 4 uur opgestaan en met die voeltjies gesels. Die nag was net eenvoudig te lank vir hom. Toe ons kinders was, het ons by buitestoep op die plaas geslaap. Pa het vir ons van die Suiderkruis geleer, van die 3 sistertjies geleer. Daar is nie 'n helderder hemelruim as daar buite op Oorigstad nie. Nou het ons 'n probleem gehad, ons het eintlik nooit die aandster gesien nie. Want pa het na die aandster by die huis gekom.
dan sy vuil. Hy's vernieuw. Die klere is vol stof. Ma's kwaad, want kyk hoe lyk hy. Maar daai oë, die helderste, heldersterre oë, dit was 'n avontuur. Alles wat ek hierdie dag gedoen het, was lekker. Pa het ons met 'n hele melkweg van herinneringe gelos. En dit sal ons troos en dra deur die tyd wat kom. Ek het dan nog 'n lang gesprek gemaak oor elke letter van pa wat ek uitgehaal het, wat vir my iets beteken het. C vir compassionate, O vir optyd, want toe ek wil 5 minute laat kom vir my troue te sê, nee, mens doen dit nie. Dit was pa. Die N vir nederig. Niemand was belangriker as pa nie. Die kleinste werkie was vir hom belangrik. Hy was gelukkig as hy besig was. Die A, daai avontuurlus. Die D, ek wil aansluit by Dominee de Wit, diep gelowig. Wanneer dinge in pa se lewe moeilik gegaan het, het hy geweet waar sy hulp vandaan kom. Ek wil gou-gou die erekode van die soldaat lees en dit vir pappa opdra vir oggend. Vir my God, my volk, my land, my naaste en myself, sal ek strewe om te alle te stel, as soldaat uitgeken en geëerd te word, myself onvoorwaardelik diensbaar te stel, mag ons dan as volk voortbestaan en ons erfenisse bly bewaar. Pa laat vir ons met 'n morele kompas wat vir ons deur die res van ons lewens sal navigeer. Mooi loop, papa. Baie dankie, Sterretjie. Vriende, ons gaan nou luister na die oorwinningslied, Piet Smit. Hierdie lied het lig gesien by ons aan die hand van Piet in 1994. Hy het vir ons die lied verwerk en dit is vir my spesiaal as Piet om sing, omdat dit Piet se hande werk was om dit vir ons in Afrikaans te gee. Piet, baie dankie. My gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde, op die wolke kom hy weer, hy is koning, hy regeer. Loof om, prys om, halleluja. Loof om, prys om, halleluja. Loof om, prys om, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Heere is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vijand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. Loof om, prys om, halleluja. Loof om, prys om, halleluja. Loof om, prys om, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na boel, blaas bassuine, slaan op dromme en kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord, waarin ons geloof, want sy woord sal ewig staan. Loof om, prys om, halleluja. Loof
is weer sy bruid gaan kom haal. Ek glo die Vader het alreeds die dag en uur bepaal. Ek sien al klaar die feestelike hemel bruilofsaal en die tafel met ons bruilofsmaal. Die Gees en die bruid sê Maranatha, die Gees en die bruid sê Maranatha, die Gees en die bruid sê Maranatha. Ek wil jou huis toe stuur vir julle as familie met 'n seënbede uit die 4de eeu. Die Here is voor jou om jou weg vir jou gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou, om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou, om jou te beskerm. Die Here is bokant jou, om jou te seën. Die Here is binne jou, om jou te inspireer en te lei, van nou af tot in ewigheid. Amen. Die familie gaan nou die geleentheid kry om die asblasing te doen en Samuel Johan de Pree neem oor, asseblief. As gevolg van die omstandighede kan al ons militêre veterane van die SA Weermag ongelukkig nie die diens vandag bywoon om ons generaal uiteindelik te groet nie. Daarom verteenwoordig die baniere op parade vandag die verskeie militêre veterane organisasies, as ook al ons soldate, wat vandag eer aan generaal Constant Viljoen sou wou bring. Tydens die seremonie wat nou volg, speel ons die laaste tap toe, terwyl ons die baniere laat sak. Hierdie is 'n simbool van herinnering ter ere van 'n soldaat van soldate. Ons eer u nagedagtenis, generaal. Na afloop van die speel van die laaste tap toe, gaan ons stil wees vir 'n paar oomblikke om ons dankbaarheid te bevestig dat ons as soldate onder hom kon dien, wat ons met sy voorbeeld gelei het. 'N man uit een Ons wens hiermee 'n nuwe era van vrede en voorspoed aan Tannie Rustie, die kinders en die kleinkinders toe.
Militêre ordes, dekorasies en medaljes is eretekens wat aan ons soldate toegekend word vir dade van dapperheid, uitsonderlike en lofwaardige diens, deelname aan spesifieke gebeurtenisse en operasies, asook aantal jare effektiewe en loyale diens. Hierdie toekennings wat soldate op hulle uniforms vertoon, vertel dus 'n storie van 'n soldaat se ondervinding en prestasies. Die hoogste toekenning wat generaal Viljoen ontvang het, is die Orde van die Ster van Suid-Afrika, Goud, wat dan ook aangedui word deur sy eerste nanaamse titel SSA. Dit is 'n besonderse en groot eer vir soldate om 'n makker wat tot sterwe gekom het, se pet en ordes, medaljes en dekorasies aan sy vrou of familie te oorhandig. AO1 Johan de Preé sal nou namens die soldate generaal Viljoen se toekennings aan sy vrou, mevrou Rustie Viljoen, oorhandig. Sal vriende ooit mekaar vergeet, al moet ons nou weer skei. Verbind deur al die liefde en leed, in tye lank verby. As kinders het ons saam gespeel, so vrolik
en so bly, ver geswerf, dit was ons deel, so het ons ons plek gekry. Nou, hier's my hand, getroue vriend, gee ook jou hand aan my, dat ons vandag weer saam kan dink, om nuwe krag te kry. Dankie en wees geseënd.